Nee, maar hoe is dit, samelewing, en baie welkom by Mana se Breinsel Paar Oomblik, waar twee breinselle met mekaar liefde maak en dan kry ek en jy wat ons noem 'n aha oomblik. Nou vandag se aha oomblik is nou bietjie laat, want ek het regtig laat geslaap, want dit is 'n vakansiedag. Jy weet, ons mag. Goed, maar in elk geval, my aha oomblik gaan vandag oor die woord menswaardig. Maar kom ons fokus net gou-gou op die woordjie mens, want ek het 'n helse probleem met daai woordjie mens, want so op ongewone tye en soms is dit nodig, maar ook jy kan nou maar redeneer soos jy wil. Nou gebruik ek soms daai kragwoorde, daai absolute kragwoorde wat rym met nok en sim. Nee, julle ken vir hulle. En dan sal my pa en my ma nou altyd afhaak en sê, "Kyk hier, 'n mens praat nie so nie." Daar raak ek oombliklik die hel in, want wat is ek dan nou anders as 'n mens? Is ek 'n alien? Is julle aliens? Van watter planeet af kom ek? Hoekom sal ons sê 'n mens praat nie so nie? Dis juis mense wat so praat. Dis juis mense wat rondloop en goedjies vat wat nie hulle sin is nie en oorlog maak, en die woord vir vandag is menswaardig, want ek het 'n vraagie oor die woordjie menswaardig, want wanneer is jy menswaardig genoeg om ook op planeet Aarde 'n bestaan te mag hê? Wanneer is jy menswaardig genoeg om ook liefde, geluk en hoop te ervaar? Want jy sien, iewers op planeet Aarde het ons begin lyne trek oor wanneer is jy menswaardig. En toe trek ons lyne soos byvoorbeeld, jy moet die regte kleur wees, jy moet die regte adres hê, né? Die ou mense het altyd gepraat van jy moet aan die regterkant van die spoorlyn bly. Nou wanneer ek wonder wat die hel doen ons nou vandag, van die spoorlyn werk ook eers met 100% nie. So waar moet ek nou bly? Nee, jy moet die regte titel hê, die regte geleerdheid, in die regte skool wees. In vandag se tyd dan moet jy die regte hoeveelheid sosiale followers hê, want dan eers is jy menswaardig. Regtig? Regtig het ons so verkom in op planeet Aarde dat al daai goedjies het nou 'n rol oor wanneer jy menswaardig genoeg is om ook 'n bestaan te mag hê, liefde ervaar, hoop te mag hê, dat die son oor jou ook mag skyn. En dis waaroor vandag vir my gaan. Ek weet.